Vanmorgen begin ons, en ek is so blij, jylle allemaal is hier so vanmorgen, so jylle moet nou, kan jylle net gaan so maak, so dan mag jy nie gaan, so jy is wakker, so jy gaan nie slaap vanochtend nie, maar vanmorgen moet jy bijblij, want vanmorgen gaan ek een mond vol in een klein stukje insit, so bid saam met my dat ek dier hierdie preek kom, want dit is regtig baie belangrike preek wat ek vanochtend met jou gaan deel. En ons begin vanmorgen, en jy kan sien so wat die opskrif sê, gaan ons een bykie vir 'n paar weke stilstaan uit die psalms uit. Want jy sien, psalms het jy die vermoe om jou net bloot te stel aan een metgesel, saam met wie jy kan reis, in jou levensreis waar jy op is. En in die psalms, daar kom jy achter, hy, hier is net soveel mense wat hier goed gaan soos wat ek gaan en wat selfe ervarings het en antwoorde het. So ons gaan net 'n bietjie kyk vanmôre, want op jou lewensreis vanmôre is jy hierso in 'n sekere seisoen van jou lewe. Of het nou goed of sleg is, is jy in die seisoen. So ons gaan net 'n bietjie hier psalms en ons begin vanmôre met psalm 1. En as jy jou Bybel hier het, dan kan jy saam met my gou-gou Psalm 1 lees. En ons gaan nie al die psalms altyd lees nie. En ons gaan hier en daar gedeeltes uithaal wat ons gaan by stilstaan. Maar vanmorgen Psalm 1, en jy kan weer eens huiswerk. Wie het laatst week huiswerk gedoen? Nou daai tekst die Genesis 2 deur gelees. Ok. Nou vanmorgen gaan ons, so jy moet Psalm 1 gaan lees. Maar vanmorgen gaan ons net 3 psalms lees. En hy begin in Psalm 1 vers 1. Welgelukzalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose en nie staan op die weg van die sondaars en nie sit in die kring van die spotters nie. Maar sy beha is in die wet van die Here en hy oordink sy wet dag en nag. En hy sal wees soos 'n boom wat geplant is by die waterstrome wat sy vrugte gee op sy tyd en waarvan die blare nie verwelk nie en alles wat hy doen, voer hy voorspoedig uit. Nou ek weet, jy het al baie preke uit hierdie gedeelte uit gehoor, maar kom ons vra vanmôre vir die Here, Here, wys vir my iets nuut, dat ek vanmôre iets nuut kan leer uit hierdie gedeelte uit. Nou, soos jy kan sien, hierdie drie tekse is drie dele wat vir my uitstaan vanmôre en ons gaan 'n bietjie stilstaan by hierdie gedeeltes. En die eerste gedeelte wat hy sê is vers 1, kom noem ons vanmôre is 'n beginsel. Hy kom en dan sê hy, eerstens, ons is besig met 'n journey. Ons is besig met 'n reis. En wag, laat ek my eers in die rede val. Kom ons begin hier so. As ons kyk na die boeke van Psalms, dan kom jy agter dat jy na hierdie Psalms toe kan gaan met twee dominante maniere waarin ons in ons tyd leef. Heel eersens, een van die grootste dominante is ons emosie. Nou, baie van ons sal sê, nie emosie nie, want jy weet, baie kringe sal vir jou sê, nie, jy mag nie emotioneel wees nie, moet nie emotioneel wees nie. Jy moet net glo, broer, asseblief, moet nie na emotioneel na situasie kyk nie, aanvaar het net en glo. Maar en daar kom jy die ander ene, en sê hulle, nie, jy kan nie heeltemal emosies ignoreer nie, jy moet emotioneel betrokke wees in die ding. Maar dan sien jy in hierdie twee van paaie, nie een van hierdie paaie, lei na geestelike gezondheid toe nie. Dit skep 'n verwarde, want onthou, ons is besig om te sê, ons is besig om te wandel, ons is besig om te loop, ons is besig om op 'n pad te gaan. Nou sê hulle, in hierdie pad, kan jy of emotioneel wees, of onemotioneel wees.
Maar die twee paaie, vat jy na verkeerde paaie toe. Maar dan kom Psalm 1, en die slim mense kom, en dan sê hulle, daar is die rede hoekom Psalm 1 is. Want dit lei in na die rest van die psalms toe, maar ook dat jy die orientasie van die Bybel kan verstaan. En nou Psalm 1 vind ons een derde alternatief, en dit is om te put in jou emosie. En dit beteken om te gaan van wat binnen hier in jou is. Om uit te put, om dit wat hier binnen in jou is, te gebruik en te leef en te ervaar. Nou sê hy, maar nou kom Psalm 1, dan sê hy, hoezo, hier is ons nou bezig om te loop. Nou, hierdie wandeling kan op verskillende maniere wees. Dit kan wees, jy is bezig om te stap. Dit kan wees, dat jy bezig is om te sit. Baie mense voel, hulle is bezig om te stagneer. Maar jy moet een ding onthou, die proces is nie dat jy stil sit nie. Jy moet in beweging gaan. Die Bybel sê daar, die man wat wandel, so hy is die hele tyd bezig in die proces. Maar as jy voel, jy is bezig om te stagneer, moet jy die ding reg definieer. Jy kan bezig wees om te sit, maar die geheim wat hy so is, waar in wat die richting is jy bezig om na te kyk? Want die richting waarna toe jy bezig is om te kyk, is die plek waaruit jy gaan kom. En dit is die probleem wat ons as mens het. Ons is baie bezig om te wandel, maar ons is dalk nog bezig om op verkeerde plek te gaan. Nou sê hy, want hierdie wandel kan wees, of jy sit, en of jy staan, en of jy loop. Maar dit wat binnen toe jy, waarna toe jy kyk, is dit wat jy gaan uitput uit jou wandeling. Dit is wat jy gaan toevoeg tot jou journey. En baie keer is ons so bezig met die journey, maar ons is so bezig met verkeerde goed input in ons levens, en as gevolg van die input in ons levens, maak het ons moeg, maak het ons dat ons verwelk voel, en dat ons voel ons is nie op pad nie. Paulus kom en hy sê iets baie mooi, hy sê, hierdie journey, hy vat ons op 'n hele ander ritme van wandel, van leef, hy sê, hierdie journey van ons, moet wees vanuit 'n sittende posisie uit. As jy wil beweeg, moet dit vanuit 'n sittende posisie uit wees. Maar, nou gaan jy vir my sê, maar wow. As ek sit, beweeg ek nie. Dit is reg. Maar Paulus sê, hierdie sittende posisie, dit beteken, ek moet weet van waaruit ek vanuit beweeg. Hy sê in Efesiërs 2 vers 6, ons moet weet dat ons sit in hemelse plekke. Daarom moet jy weet, my eerste, voordat jy wandel, voordat jy die levensjourney aanpak, moet jy weet dat jy moet sit in hemelse plekke, nie op jou eie nie, maar in Christus sit jy langs die Vader. Jy moet weet, uit wat se bron van krag jy uit hierdie lewe uitput om aan te gaan. En dan gaan hy verder, hy sê hy, en dan, omdat ek sit, is omdat ek weet dat ek 'n geliefde seun van God is, Efesiërs 5 vers 2. En dan as ek op hierdie journey is, op hierdie pad, en ek ontmoet die bose, of dinge wat my aangaan in my lewe, dan moet ek hulle tegemoet gaan, hoe? Bekleiend, ons dink ons wil die duivel met ons, met alle ander wapens, met ons, soos ninjas, met ons hulle aanvat, en jy weet, woe, duivel, kom maar, ek is reg vir jou. Ek sal jou kop afkap. Paulus sê nee. Hoe jy die duivel moet aanvat, is in 'n staande posisie. Efesiërs 6 vers 14. Jy moet nie fight nie, die fight is klaar gefight. Jy moet weet wat is jou posisie in Christus, en jy moet daarby staan. Dan sal die duivel kom en hy kan enig iets aan jou doen, want jy staan nie op jou eie nie, jy wandel nie op jou eie nie, maar jy is geplant in Christus Jesus.
Zodat wanneer enig iets naar je toe kan komen, je hoeft niet te fight soos een ninja nie. Jy hoeft niet wie ook al te wees nie. Jy moet net weet wat is jou identiteit vanuit jou positie in Christus. En dis hoe jy hierdie pad moet vat. Maar nou sê hy, nou vat jy hierdie pad. Maar jy moet voorzichtig wees. Om nie. Jy weet ons baie keer, die manier hoe ons loop, is met die manier van raad wat ons ontvang. Jy weet baie van ons leef volgens die raad van ons ouders. Jy weet, papa en mama het gesê, nee boetie, jy moet so leef, jy moet so maak. Moenie so maak, jy maak so. Of baie keer leef ons volgens die raad, en ek sien dit by die jong mense, die ouens wat by jouself is, jy weet, my professor leer hier goed, jy weet, hy is hier slim ou. En ek leef volgens dit. En dan denk ek by myself, maar jy vuilbare mense, wat ook tekortkoming het, dat denk ons, hierdie soort van mense, is die ultimate. En dan wil ons levensvorm en ons journey, sy ritme aanpas volgens die raad wat ons rondom ons ontvang. En nou sê Paul, en nou sê in Psalm skrywer, hy sê, moet nie die raad volg van die goddelose nie. Jy weet, toe ek hierdie tekstvers altijd gelees is, het ek altijd gedink, ja nie man, hoe ek goddeloos, nee, ek praat nie met sondaars, ek praat nie met, nee, so ek sal nooit saam met hulle, maar het jy geweet, as jy mooi gaan kyk wat hy eintlik al sê, een goddeloos, is eintlik maar net iemand wat sê, hoe, ek het nie God in my besigheid nodig nie, ek het nie God in my familie nodig nie, dit beteken ek ken nie God nie, hy sê, ek het nie God nodig nie. Ek het nie God nodig in my finansies nie. Ek het nie God nodig in my gezondheid nie. Met ander woorde, ek volg nie die raad van God in my leven na nie. En nou sê Psalm skrywer, hy sê, hierdie soort van leven, as jy moet nie jouself van die raad van goddelose, mense wat sê, hulle het nie God nodig nie, moet jy nie vat nie. Jy self moet nie so wees nie. So ons moet op 'n plek wees, waar ons kom en sê, Here, alles wat ek doen, alles het hoog gering, hy is betrokke in my lewe. Dit is 'n beginsel, wat die Psalm skrywer kom en sê. En dan sê hy, ek moet nie sit in die kring van die spotters nie. Nou ek het ook gedink, dit is daai ouens wat, jy weet, wat die in die Bybel is, en hulle, wat hy eintlik sê is, een spotter is iemand wat ligsinnig is, nou, is 'n mooi woord, nou, dit beteken, dit is om, wat sy waardestelsel, en wat sy waardestelsel, en ritme van lewe, leef ons by, ons sê die Bybel, nou kom hierdie mense, nou sê hulle, nee, ons leef nie volgens die Bybel nie, ons lewe volgens die ritme van die wêreld. Ons het ons eie waardestelsel geskep en gevorm, en daar volgens leef ons. En nou sê jy Psalm skrywer, hy sê, volgens dit moet jy nie leef nie, want jy het 'n waardestelsel waar volgens jy leef, maak nie saak wat nie, dit is dit wat jy by jouself moet by uithou, en so dat jy in die regte pad kan wandel. Want as jy by die nie goed gaan stilstaan, jy is besig om die raad te luister van mense wat dink hulle het nie God nodig nie, en jy is besig om in die kring te sit van mense wat 'n ander waardestelsel vorm, wat nie van God af is nie, is jy besig om op 'n verkeerde pad te loop, en hierdie pad gaan nie vir jou bring waar God is nie, maar hierdie pad gaan vir jou bring waar die dood is. En so kom het toe by my op, is so baie van ons as mense, is altyd besig verkeerde pad, en ons roep God, maar ons kom nooit by die regte pad uit nie, want ons is besig met hierdie goed, ons volg die raad van die goddelose, en ons sit in die kring van die spotters, en as ons daar is, gaan ons nie by God uitkom nie,
Al bid jy hard. So ons moet ons pad verander. En ons moet weet in watse posisie ons sit. As jy hulle nog by. Ek weet ek is besig om te jaag, maar ek moet by alles uitkom. Nou sê in vers 2, daar is op 'n oefening hoe om het te doen. Daar is op 'n oefening om te kom by hierdie, sodat ek nie die raad van die goddelose en in die kring van die spotters sit nie. En hierdie beoefening is om die wet van God deel te maak van jou lewe. En in ons vandagse taal is om die Bybel deel te maak van ons lewe. En dit is nie net om te sê, ja, ek glo in die Bybel nie. Dit is nie net om te sê, hoe nou, ja, die Bybel sê, ek moet nie steel nie. So ek gaan nie meer steel nie. Dit beteken nie dat jy in God se wil is nie. Dit beteken nie jy is op die pad waar volgens jy moet wandel nie. Wat hy nou eintlik sê is, ons moet gaan sit en ons moet die Bybel nie soos hy oostiese goed is, mediteer soos wat ons dink nie. Die Bybel, die wet van God, met ander woorde, die beginsel, wat ek aan die begin gesê het, moet deel raak van my lewe. Dit moet so wees, dat dit my dag en nag sal wees. Ek moet die wet van God oordink, dag en nag. So met ander woorde, die Bybel, dit wat God reeds gespreek het, die rema woord, moet logos word. Dit moet lewendig word hier in my. So dat wanneer dit lewendig word en dit rig my lewe, dan kan ek begin besef uit watse posisie ek uit beweeg, vanuit 'n sittende posisie, so dat wanneer ek wandel, ek op die regte pad wandel, en so dat wanneer ek op die regte pad wandel, ek die met die bose te doen het, ek staande sal bly, en dat geen wapen wat teen my gevorm word, sal staan teen my nie, want ek staan nie in my eie krag, of in die pad van die goddelose, of in die kring van die spotters nie, maar ek staan uit van die posisie van Jesus Christus uit. So die Bybel, die wet, word my rug snoer, waar volgens ek leef. Wie van julle bepaal nog regtig nog vandag die Bybel as die ultimate maatstaf waar volgens ons moet leef? Te sê, maar die woord van God sê, en wanneer God dan in jou binneste inpraat, wanneer God dan 'n saaitjie in jou hart inplant, sal het altyd bevestig word van wat hy reeds gesê het. En die twee sal een word. Wat hoekom? God werk altyd so met getuienisse. Die een sal die ander een beïnvloed en ondersteun. En dan, as die woord, dan net die maatstaf rugsnoer in my lewe word. Maar dis hoekom ek gesê het, jy moet die posisie ken en jy moet weet van waaruit jy jou lewe kry. Die woord, deur die Heilige Gees, word dan lewe hier binne in jou. En jy begin net te leef, nie volgens die maatstaf en die woorde en die raad van ander mense, goddelose nie, maar volgens die raad en die maatstaf van God se woord hier binne in jou. En hy kook en verkook jou, en hy bestuur jou, en hy dra jou, en hy lei jou, en hy rig jou. En die Heilige Gees kom en bekragtig dit in jou lewe. So dat wanneer hy dit bekragtig, dit is kos om te eet. Dis hoekom Jesus gesê het vir sy disippels, ek leef nie net van brood alleen nie, maar van elke woord wat uit die mond van God uitkom. So wanneer ek dat hierdie woord eet, en het my bekragtig, dan kan ek sê, die Heilige Gees se krag kom oor my, want hy kom en bevestig hierdie woord in my lewenspad. En dan verstaan ek, dat die,
bronne van God, wat die Heilige Gees aan my openbaar. Die Bybel sê, die Heilige Gees, en hy kom openbaar die diepste geheime van God wat in hom is. En hy kom openbaar het aan ons, en hy kom openbaar het ons deur die woord van God, en deur die lewe wat daar uitkom en voortvloei in ons lewens. So dat ons kan weet waartoe ons op pad is. Dis hoekom ons sê, ons is 'n toekomsrigtig mense, nie vanuit ons eie uit nie, maar vanuit die posisie van Christus, wat aan ons geopenbaar word, elke dag. Ons weet waartoe ons op pad is, nie omdat ons so wonderlik is nie, omdat het geopenbaar word in die woord van God, elke dag in ons lewens. Daarom kan ons sê, ons is mense van hoop, ons is mense van geloof, nie volgens dit wat buitenkant is nie, maar wat binnen in ons openbaar word. Want as ons moet reageer van wat buitenkant gebeur, dan kan ons nie hoopvolle mense wees nie. Kan ons nie doelgerigte mense wees nie. Maar van wat God aan ons openbaar. Hy sê en dan, kom die belofte, sal jy wees, soos 'n boom, wat by die waterstrome geplant is. En ek het nou in die begin vir jou gesê, almal van ons gaan deur seisoene in ons lewe. Maar het jy mooi agtergekom? Daar die boom moet ook deur seisoene gaan. Stem julle saam? Maar het jy gesien? Dat is baie belangrike ding. Wanneer jy dit doen, soos wat hy gesê het, die beginsel met die belofte, die beginsel met die beoefening toepas, sal die belofte wees. Jy sal by waterstrome geplant wees. Jy sal 'n uitputbare bron hê van lewende water. En dit is Jesus Christus. Jesus sê vir die vrou by die put, as jy water soek, jy gaan weer dors kry, jy het die put uit. Maar ek kom en ek gee vir jou lewende water. Hy sê, hierdie boom sal by hierdie waterstroom geplant wees. En maak jy saak uit wat sy seisoen jy sal wees nie. Jy sal die regte vrugte op die regte tyd dra en jou blare sal nie verwelk nie. En maak jy saak uit wat is seisoen jy jouself bevind nie, want jou bron is nie meer jouself en die omstandighede wat rondom jou is nie, maar jou bron is Jesus Christus en dit wat die God in jou lewe geplant het. Ja, natuurlik gaan jy deur seisoene. Maar elke seisoen wat jy dan deur gaan, sal jy kan gaan om met die wete dat die bron van uit waar jy uit put daar is. En jy het jy nie droog en verdroog sal word nie. Want die raad is nie die raad van mense nie, maar van God af. Die vraag is wat ek vanmôre vir jou wil vra. Uit die psalm is, waar staan jy vanmôre op jou pad? Hoe is jy? Is jy 'n uitgedoogde boom? Is dit tyd dat jy die raad van die goddelose sal los en uit die kring van die spotters kom en jou inskakel by die beoefening van God se woord in jou lewe. Ek wil jou vanmôre uitnooi. Miskien sit jy vanmôre hierso en jy's moeg gesukkel. Moeg gehardloop. Want jy het rond gehardloop en op die pad van ander mense en opinies en al hierdie goed. Maar vanmôre kom God en hy nooi jou uit en sê, maak my deel, maak my woord deel van jou lewe. Sodat jy op hierdie pad kan kom wat ek vir jou uitgelê het. Sodat jy in die regte ritme kan kom. Want weet jy hulle wat, as 'n atleet hardloop, hulle leer een ding wat hulle leer, want ek het so 'n vriend gehad, hy het dit nog steeds, en hy het SA's gehardloop en heel goed. Hulle leer om in die regte ritme te hardloop, sodra jy in die regte ritme hardloop, word jy nie sommer baie gou moeg nie. En God wil jou in die regte ritme van hierdie lewe, van wat ook al seisoen jy in beweeg, bring, sodat God se guns op jou kan wees.
zodat God so openbaring van zijn woord, een werkelijkheid in jou leven kan wees. En ik wil je uitnooi vanmorgen, wil jy nie saam met my staan en sê, Here, lang genoeg het ek geluister na godelose. Misschien was ek self van godeloos, om te sê, Here, ek het u nie herken in sake nie. Lang genoeg het jy tegen die king van spotters gesit. Maar ek wil vanmorgen, werkelijk waar, die pad van God loop. Wil jy nie saam met my staan nie? Here, baie dankie, ons vanmorgen kan leer en sê, Here, dankie vir u woord. Dankie vir u pad wat u vir ons uitgeleid het. Here, bid ek vir elkeen, dat u hulle sal help om in die ritme van God in te kom, en so dat hulle kan weet uit wat die posiesie hulle uit beweeg. En dit is vanuit Christus uit, so dat wanneer wat ook al oor hulle pad kom, en wat is sy soen hulle ook al hulle self mag beleef, dat hulle blare van hulle boom nie verwelk nie, want hulle is gewortel by die stroom van lewe. En ek wil bid vir elkeen, dat hy dit vir hulle sal gee, en dat ons al ons hele gemeente, het die bome sal wees, wat geplant is, by die waterstrome. En ek dank jy daarvoor, en die gemeente sê, Amen. Mag jy ryklik sien, en sy genade met julle wees.